Goeiedag, hiermee die woord van bemoediging, stichting en troos. In Matteus 11 vers 28 sê ons Messias Yeshua sê hy, kom na my toe allemaal wat vermoeid en belas is en ek sal vir julle rus gee. Ja, Yeshua wil jou rus gee. Hy wil jou siel, jou verstand, jou wil en jou emoties verkoek en herstel. En dit is so makkelijk om, jy weet, in hierdie wereld vastgevang te raak in die besigheid van die lewe. En kort voor lank is jou gedagtes, jou wil en emosies so gespin, dat jy skaars reg kan dink. Dis net die besige rat race waarin ons is. Maar selfs in die gedruis van die lewe kan jy rus, gemak en ontspanning vind. En Abba Vader wil sorg vir alles wat in jou lewe aangaan, sodat jy rus in jou innerlijke wese kan vind, as jy na hom toe kom. So prakties, stel jou voor, iemand kom vandag na jou toe en kom sê, geef my al jou maandelikse rekeninge, al jou maandelikse rekening wat jy hierdie maand moet betaal. Gee, ek gaan hulle betaal vir jou. Yes, dit sal jou opgewonde maak, nee? Sal het nie? Maar hoor gou, dit sal eers gebeur as jy jou deel doen. Deur om jou rekeninge aan daardie persoon te oorhandig. Die persoon kan nie al jou rekeninge betaal as jy hulle nie vir die persoon gee nie. En op dieselfde wyse, op dieselfde manier, beloof Yeshua, as ons bekommernisse vir hom gee, sal hy voorsien en sal hy sorg. Ons doen die moontlike, en hy sal die onmoontlike doen. Geef vandag jou bekommernisse oor aan hom. Laat jou sorge oor aan Abba Vader, en laat hom toe om jou te vul met sy vrede en vreugde. Ontvang sy shalom rus, wat hy beloof, en geniet die vervulling en seën, wat hy vir jou het. Mag jy 'n shalom dag hê. Shalom.